My naam is Vernon Hendricks. Ek is gebore in Botrivier en woon al die afgelope 200 jaar hier met die lief en leed van Botrivier. Botrivier, 'n plekkie nie te ver van die stad af nie, maar ook daarom nie na genoeg dat jy kan teruggaan huis toe om 'n bietjie sout te gaan haal nie. Botrivier is 'n plek waar jy terug kan kom na jou roots toe, waar jy weer kom mens word, maar ook nie so verkaaps dat jy verlang na die vleispotte nie. Botrivier is nie te ver van jou kusdorpe af nie. So as jy wil, dan is jy binne 15 minute daar, maar as jy jou tyd wil spandeer binne in Botrivier, sou ek sê dat hier is genoeg goed om jou besig te hou, soos voetslaan roetes, cycling, bergklim, ag, om net wynproe te gaan doen by die plase rondom Botrivier. As jy in die aand wil iets geniet van die platteland, dan gaan jy na een van die restaurante wat hier is. Daarom nie te min dat jy hoef te gaan soek en in 'n lyn te gaan staan nie, maar genoeg vir jou om te gaan uitspan en die wêreld te geniet. Ek sê weer, dit is 'n plek waar jy jouself kom vind en weer kan kennis maak met jou ware identiteit van waar ons moet wees. Nou wanneer ek met mense praat en hulle verduidelik ons afstand uit mekaar uit, dan sê ek gewoonlik dat Botrivier is volgens die Ossewa-roete is elke plek omtrent 'n dagreis uit mekaar uit. En ek neem my inligting neem ek wanneer ons oor Sir Lowry's Pass kom, dan is jy baie moeg van die met die Ossewa en daar is jy in Grabouw. En as jy daar is in Grabouw 'n dag of twee na die Hoëberg, dan sprei jy uit en gaan na Elgin toe en dan die volgende punt waar jy kom is by 'n hoek wat self 'n ryke geskiedenis het, waar die mense oornag het met 'n oog waar hulle die keel kon dors les. En ander tye dan die volgende dag staan ons vroeg op en dan trek ons oor die berg, dan kom jy by Botrivier uit. Botrivier wat bekend was vir die botvis wat binne die rivier was. So Botrivier is eintlik 'n plek waar jy kom om terug te kom na jou oorsprong toe en kom word weer mens, vars lug inasem. Neem in dit wat jy mis van 'n besige stadslewe. Botrivier is, soos dit nou nie lyk nie, was voorheen baie bekend vir sy eie. En ons het 'n groot eiepakkery in Botrivier gehad wat die hele wêreld voorsien het van eie. Maar as jy vandag rondkyk, dan sien jy geen ei in Botrivier nie. So ja, dis Botrivier in 'n neutedop. En ek dink wanneer mense kom in Botrivier, behoort jy dit baie te geniet. Open lug en mense wat met wie jy kan gesels en weer aanknopingspunte kry waar waarde nog saak maak. Dankie en asseblief.